baby, oh baby. Die boer zoekt een vrouw. Baby, oh baby. Ik zoek net voor jou. Baby, oh baby. Ik ga met jou trouw. Baby, oh baby. Die boer zoekt een vrouw. Zo breng jou liefde in jou leed. Op die plaats zal jij van alles vergeet. Los jou cellfoon in jou tas. Daar is goud is jou verraad. Dag sê, my naam is Erasmus Janeman Skoonmaker. Dit was my pa's naam. Dit was my oupa's naam. En my oupa Grootjie se naam ook. Mensen noem my net Rassie. Ek is 25 jaar oud en ek bly op 'n plaas net buite Pofadder in die Noord-Kaap. Ek boer met beeste en koring en bly saam met my ouers op ons plaas, Buffelsfontein. Daar is meisies in Pofadder, maar hulle is of te mollig, te lei of hulle is klaar getroud. Ek soek 'n mooi, hardwerkende meisie om saam oud te word. Sy moet van die plaaslewe hou, aktief wees en bereid wees om saam met my mama en papa te bly. Dit sal lekker wees as sy vir ons heerlike boerekos kan voorsien. Eet hom, vreet hom. Ek is 'n eenvoudige, aangename ou. Ek hou van die goeie dinge in die lewe, soos duur wyn en braai vleis. Cheers. Mense vra altyd vir my hoekom ek 'n boer is en my antwoord bly altyd dieselfde. Ek is baie lief vir die outdoors en ek glo ons is baie suksesvol met ons boerdery. Almal in my familie boer en ek is seker dat eendag my laatie sal in my voetspore volg. Meisies, ek wil graag van julle hoor asseblief. Dit is 'n baie rustige lewe hier in die middel van nêrens. Ek kan nie wag vir julle foto's en briewe nie. Dankie.